As ons is hier by die Amalia Verse skou. Dit is nou die ou Wes-Transvaal se verse skou wat hulle nou weer begin op die planke bring. En ons praat bietjie met oom Theo. Oom, vertel my bietjie, wat dink oom van hierdie nuwe affære, die leerskool agter dit en alles wat daarmee gepaard gaan? Is dit nie pragtige goed wat hier in die krale is nie, nee? Ja, kyk, hulle is inspirerend. Beeldskoon. Ja, die wêreld het 'n baie klein plekkie geword vir boere. Elke boer is elke dag in kompetisie met die beste ander boere in die wêreld. En as jy nie kompeterend is nie, as jy nie die voorkeurproduk op die rak kan sit nie, dit wat die verbruiker kies met die oë, dan het jy maar 'n dowwe toekoms. Dit is by 'n dag soos hierdie wat 'n mens die kwaliteit sien van verse. En hier's drie kategorieë hier, nê. In elkeen van daai kategorieë sien jy hierdie kwaliteit. En dit is van boere hier in hierdie omgewing. En jy sien die genetiese seleksies wat deurkom. Jy sien die kompeterendheid van dit wat hier in die krale staan. Dan verstaan jy hoekom daar vir ons 'n goeie toekoms is. Dit gaan nie net om 'n paar beeste in die kraal te hê nie. Dit gaan nie net om koppe te tel deur jou drukgang nie. Dit gaan ook oor daai baie spesifieke kwaliteit wat uitstaan bo ander. Dit is baie belangrik om na 'n dag soos hierdie te kom, veral vir jong boere. Maar belangriker nog, is baie belangrik om deel te neem aan so 'n dag. Want dit skerp jou op. Dit plaas jou net in daardie nuwe liga waarin jou kompeterendheid ook in die vertoonvenster kan gaan staan. Nee, dit is so oom, en dankie dat oom so 'n paar minute gevat het om met ons te gesels, en ek sien uit vir die dag en ek hoop dit gaan 'n groot sukses wees, maar ek weet sommer klaar dit gaan wees, want die Here se hand is op ons almal. Maar dankie vir oom se tyd. Baie dankie vir julle betrokkenheid hier as Farm Spice. Dit is hoe ons bedryf in die gesig sit van die wêreld daar buite. Ons probeer maar doen wat ons kan oom. Baie dankie.